Ons teksvers vandag kom uit Genesis 1 van vers 31 af. En toe het God gekyk na alles wat hy gemaak het en dit was baie goed. As die Fransiskaanse geestelike Richard Rohr reflekteer oor hierdie gedeelte, dan maak hy dan die opmerking dat wie die Bybel ernstig neem, die lewe altyd op 'n positiewe noot kan en ek moet aanpak. En ter motivering van sy uitspraak verwys Rohr dan na Genesis 1, na hierdie teksgedeelte. En hier word vertel hoe God alles begin het. Hoe God, terwyl God besig was om te skep, meermale gekyk het na die werk van sy hande en dan uitgeroep het, dit is goed, ja baie goed. En hierdie seën beteken om ons lewe is bestem om goed en mooi te wees. Dit was God se bedoeling van die begin af. En dit is waarom ons hier is. Dis waarheen ons mik, waarvoor ons bestaan en leef en werk, om deel te kry aan hierdie oorspronklike seën van God. En om dit, hierdie inherente goedheid en skoonheid van God se skepping, gedurig te bly soek en ook deur woord en daad te help beskerm, versorg en sigbaar te maak. Ongelukkig, en hieroor skryf Richard Rohr ook, is ons geneig om ons lewe met Genesis 3 te begin, selfs daarin vas te val. En Genesis 3 is die verhaal van die mens se sonde en skuld en verval. Dit is 'n donker verhaal vol slegte keuses en probleme en skaamte en verwyte en wanhoop. En hoewel baie gelowiges se lewensstemming en praatjies deur die somber tone van Genesis 3 bepaal word, word ons geroep tot iets meer, tot iets beter. En dit is om te glo dat alles goed en ten goeie is en ook daarvoor op die uitkyk te wees en dan veral daarvoor te lewe. Amen.